Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings hier op 'n Saterdagoggend. Nou ons is besig hierdie hele tyd gewees om te kyk oor haal God uit die boks uit en in besonder dat God net op sekere plekke is. En soveel mense sien nie God raak nie. Soveel mense gaan deur die lewe, as ek die woord kan gebruik, blind, né? Hulle is by 'n geboorte van 'n kind of hulle sien die son sak of enigiets moois en nog steeds sien hulle nie God nie. Nou Jesaja beleef dit wanneer die Here met hom praat en die Here stuur hom juis om mense daarvan bewus te maak. So kom ons gaan lees Jesaja 6 vanaf vers 9 af. Hy sê, hy het gesê, ja gaan, sê vir hierdie mense so, julle sal my woorde hoor, maar dit nie verstaan nie. Julle sal sien wat ek doen, maar nie die betekenis daarvan snap nie. Nou hierdie is baie harde woorde, iets van God wat sê, ek gaan tussen julle werk. Ek gaan elke dag my heerlikheid oral om julle hê. Die wind gaan my waarheid fluister. Mense om julle gaan praat van my, oor my. Mense gaan my aan julle demonstreer. Ek gaan werk tussen julle, maar julle gaan dit nie herken nie. En is dit nie deel van ons hartseer hier op aarde nie? Dat God werk, hy werk in kerke, hy werk in gemeentes, hy werk in familie, hy werk in vriende, hy werk in organisasies en besighede. God is so aktief besig om lewens te red en te verander. En daar is al party mense wat net sê, waarvan praat jy? Waar is God? Ek sien hom nooit raak nie. Dis presies waarvan God hier praat. Jesus het hierdie einste stukkie ook gebruik, waar hy gesê het, ek speel vir julle musiek, maar julle dans nie, en dan treurliedere en julle huil nie. Ek werk tussen julle, maar julle sien my net nie raak nie. Julle sien net nie my heerlikheid raak nie. Is dit nie 'n hartseer nie, né? Dat hierdie groot God werk tussen ons, werk tussen mense, maar ons sien dit net nie raak nie. So, die antwoord is, die oplossing is iets van, Here, gee vir ons genade, maak ons oë oop, genees ons van hierdie blindheid, en ook daai gebed te bid vir jou vriendekring, gebed te bid vir jou familie, mense om jou, Here, genees ons van hierdie blindheid, hierdie doofheid, om nie u heerlikheid raak te sien nie. Kan jy dink, daar was 'n dag dat mense Jesus gekruisig het, hulle het nie sy heerlikheid gesien nie. Hulle het hom gesien as iemand, as kompetisie vir hulle lewe, wat goed wil wegvat by hulle lewens. En hulle kruisig Jesus, die heerlikheid van God. Hoekom? Want hulle was blind. So kom ons bid, dat ons nie in daai blindheid sal verval nie. Kom ons vra vir genade, dat ons oë sal oopgaan, ons ore sal oopgaan, en dat ons hom sal sien, sy heerlikheid sal sien, en dat ons met daai bewustheid, daai oop oë sal leef. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons sien dit elke dag hoe maklik, hoe moontlik dit is, dat mense blind en dwaas deur hierdie lewe kan gaan, dat hulle die groot wonders van God om hulle sien, maar U nie die eer gee daarvoor en raak sien daarin nie. En daarom bid ons vandag, maak eers ons oë oop, ons ore oop, dat ons sal sien en hoor wie U is en hoe groot U is in ons lewens. Maar maak ook ons vriende, ons familie, ander mense om ons, se oë en ore oop. Dankie daarvoor. Dankie vir die genade in Jesus naam. Amen.